Goeienaand, dis donderdagavond, dis evangelisatieavond. En ja, ek sit hier so, ek het nie eens 'n baadjie of 'n trui aan nie. Ek is nie so koud as wat hulle voorspel het nie, so ek hoop ten minste dat jy is warm en jy droog is. Maar ek is bly jy het vanaand by my ingeskakel. Jy het die tyd geneem, jy het die tyd uitgekoop om te kom leer om 'n siel vir Christus te wen. En as jy ingeskakel het, dan sê dit vir my dat siele is vir jou belangrik. Jy het 'n passie vir die verlore gaande siel en jy wil vanaand toegerus wees om te leer hoe om 'n siel vir Christus te wen. Jy sien die ding is, as ons nie leer om 'n siel vir Christus te wen, dan gaan ons dit nie doen nie, want ons gaan bevrees wees om dit te doen. Ons bang as jy nou onseker is om 'n ding te doen, dan doen jy dit mos nou nie met oorgawe nie, want jy is mos nou bang. Maar jy kom vanaand en jy leer en jy rus jouself toe. Sê man, ek is so warm dat ek is skoon opgewasem. Hierso so ek hoop jy is net so warm en veilig soos ek so. Laat ek net so 'n bietjie die stoom daar uit die glas uit haal. Ons het 'n koue naweek wat voor lê, maar die warmte van God se gees brand hier in ons harte. So baie dankie vir jou inskakel en daar waar jy is, kom ons raak gou rustig en ons vra die Here se seën oor ons saam sy hemelse Vader. Ons sê vir u dankie, want u het in ons hart u lewende woord geplant. Ja, Here, u gees brand vurig in ons binneste en Here, u het in ons begeerte opgewek vir siele, Here, mense wat verlore gaan, mense wat op die pad van die dood is, omdat hulle nog nie die boodskap van God se genade, God se liefde en God se regverdigheid gehoor het nie. Nog nie gehoor het dit wat Christus vir hulle gedoen het nie. En Here, vanaand kom ons na u toe sonder enige voorbarigheid. Here, ons is diep afhanklik van u. Baie van ons het dit al geleer, ons het dit al vergeet. So miskien weet ons dit, Here, maar net om hierna te luister is ons weer eens begeesterd, word ons weer eens aangemoedig, Here, om die siel wat verlore gaan vir Christus te nader. So ons onderwerp ons self vanaand aan u Here, aan u woord, aan die Heilige Gees en as ek vanaand net kan vra, Here, hou ons brandend vir die koninkryk van God. Maak ons brandend, Here, vir verlore gaande siele is my gebed in Jesus naam. Amen. As jy droog is, dan geef my daar so 'n thumbs up as jy droog en warm is en as die Here vir jou goed is en jy geniet sy seëninge elke dag, dan tik jy sommer gou-gou vandag daar so en dan sê jy amen, die Here is vir my goed. Is goed om hierdie dinge te verklaar, om dit te sien. Ek het gisteraand daar so, ek sien daar so 'n stamps wat opkom, so mense is warm en hulle is droog. Ek sien nog nie amen wat deur kom nie, maar ek wil glo dat die Here is vir elkeen van julle baie goed. Net so 'n bietjie van die lyn af. Ons het gisteraand met ons selbeeenkoms wat ons ook aanlyn vergader het, gesels ons so 'n bietjie en weet ek, ek noem vir hulle dat lente lees gister van 'n vrou wat hierso in riem vasmaak bly. Wat sê, joh, kan iemand nie net vir haar 'n toilet bou nie? Hulle het nie eers daardie ding as 'n basiese grief nie. Weet julle, terwyl ons daarso by die ontbyttafel is besig om ons ontbyt voor te berei en ek moet nogal sê nog 'n lekker ontbyt gewees met 'n stukkie toast en 'n gebakte eiertjie en 'n bakkie hoenderlewertjies wat ons gaar gemaak het. Ek weet is nou nie miskien jou gunsteling nie, maar ek hou daarvan. Vir my is dit lekker. Kom aan my hart so diep dankbaarheid teenoor die goedheid van die Here. Julle, die Here is vir ons werklik waar goed. En ek is toe so dankbaar vir die Here vir die feit dat ek iets het wat vir my so alledaags is. Iets soos 'n toilet waartoe ek kan stap. As ek die kraan oopdraai, dan is daar warm water. Ek sê nogal vir hulle, warm water in huis bring vrede. Ons het vrede in ons huise nodig en warm water bring vrede. As julle nog nie 'n vrou gehad het wat by 'n koue stort moes inklim nie, dan sal julle nie weet wat se vrede bring 'n warm water na huis toe nie. Maar toes ek so dankbaar vir die Here vir die vrede wat hy bring in sy seëninge. En ek kan dit sien want ek is sy kind. Hy wys dit vir my
En dis hoekom ons mense na Christus toe wil lei, sodat hulle sy goedheid, sy genade en sy oorvloed kan sien en kan ervaar. En dan beteken dit wanneer ons dit sien dat soms as die water koud is of is honger of is naak of ons word geteister deur die wêreld, dat ons nog steeds sal sien dat die Here daar is. Ons maar ek praat nou in alle ander rigtings. Ons is by evangelisasie aand. Ek sien jy het by my ingeskakel en wat het ons tot dusver gedoen? Ons het tot dusver, wil ek glo, het ons vir jou so bietjie opgewek tot die werk van die kerk om siele vir Christus te wen. Jy weet is die werk van die kerk om siele vir Christus te wen. En hoe doen ons dit? Ons doen dit deur mense se aandag te fokus op wat God vir hulle gedoen het in Christus Jesus. Iets wat ek baie pertinent vanaand vir jou wil sê, wat jy moet onthou, is dat ons kan nie mense red nie. Het is nie jou werk om iemand te red nie. Jy is die boodskapdraer. You only deliver the message. So ons kan nie mense red nie, maar ons fokus mense se aandag op die waaragtige lig wat gekom het om ons te red. Hoe doen ons dit? Ons fokus mense se aandag, ons vestig mense se hoop op die ewige lewe en God se liefde en God se vergifnis wat hy vir ons bring. So ons gaan gou vinnig gaan ons net hersien. Daar is 3 punte wat ons tot dusver gedoen het. En die eerste punt wat ons gedoen het is ons het gepraat oor genade of die ewige lewe. En onthou nou, elkeen van die punte het 2 onderpunte wat ons moet leer. So eers een is ons God wil vir ons die ewige lewe gee en daarom gee hy vir ons sy genade. 'N Ander manier om dit ook te stel is om te sê is dat in God se genade ontvang ons die ewige lewe as 'n gratis geskenk vanaf God en 'n geskenk wat ons nie kan koop nie en ons kan dit nie verdien nie. So genade as 'n gratis geskenk wat ons nie kan koop of kan verdien nie, met Romeine 6 vers 23 wat jy moes memoriseer. Het jy dit gememoriseer? Gooi vir my 'n thumbs up. Ek wil weet dat jy dit gememoriseer het. Wat sê Romeine 6 vers 23? Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Jy maak my nou bekommerd, ek sien nie 'n thumbs up nie. Het jy die versie gememoriseer? Asseblief, ons moet hierdie versies memoriseer. Daar sê, daar kom 'n thumbs up. So dankie vir daai een persoon wat geleer het. Die tweede ene wat ons hierop 'n vraag gevra het, ons nadat ons gepraat het van God se genade as 'n gratis geskenk wat ons nie kan verdien nie, het ons die vraag gevra: hoe lyk die mens wat hierdie geskenk in ontvangs moet neem? Wat het ons daar gesê? Ons het gesê die mens is 'n sondaar en die mens kan homself nie red nie. Ons het al hierdie goed het ons breedvoerig verduidelik. As jy ernstige onsekerheid in jou hart het, dan tel jy die foon op, dan bel jy my, dan help ons jou of ons gee vir jou notas. Ons wil vir jou help, ons wil vir jou toerus om siele vir Christus te wen. So ons het gepraat oor die mens as sondaar wat homself nie kan red nie. Wat is die teksvers wat jy moes memoriseer? Romeine 3 vers. Yes, Romeine 3 vers 23 wat sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Wys vir my so thumbs up as jy dit gememoriseer het. Ek wil net weet julle doen julle huiswerk en dat julle hierdie ding ernstig opneem. Maar ons het gesê nadat ons gepraat het as die mens as sondaar wat homself nie kan red nie, het ons gesê dat ons gaan dit alleenlik beter verstaan as ons hoor wat die Bybel van God sê. Wat sê punte wat ons van God gesê het? Ons het gesê dat God is liefdevol, maar God is regverdig. God is liefdevol of God is nie net liefdevol nie, God is ook baie regverdig. Kort teksversie wat jy moes gememoriseer het, 1 Johannes 4 vers 8, baie maklik, God is liefde, nê? Is 'n eenvoudige enetjie, ons hoef dit nie eers te memoriseer nie. Ons dra sommer mos daai getuienis in ons harte saam dat God is liefde.
Nou, kom ons vanavond bij die volgende punt en hoe gaan ons oor na die volgende punt toe? Want dan elke keer is daar sulke skakelvraag wat ons vra. Nou gaan ons oor na die volgende punt toe. So, ons het gesê genade, aan wie word genade gegee? Genade word aan die mens gegee. En wie gee die genade is, God gee die genade. Nou kom ons met die vraag is, op watse manier sal God sy liefde en sy regverdigheid vir ons wys? Hoe sal hy genade bring dat die mens wat sondaar is, wat sy heerlikheid ontbreek? Bring ons by vanaandse punt, want ons moet verstaan dat die wyse waarop God te werk gaan om sy liefde te wys en sy regverdigheid te wys, bestaan in die persoon van Jesus Christus. So ons recap, heel eerste was genade, gratis geskenk, wat ons nie kan verdien nie, wat ons nie kan koop nie. Toe het ons gesê, die tweede ene is die mens is sondaar en hy kan homself nie red nie. Toe het ons gesê, God wat liefde is en hy is regverdig en hy wys sy liefde en sy regverdigheid in Christus Jesus. En Christus Jesus gaan daar twee punte ook wees. Jy weet, as ons kom by Christus, dan sê die woord van die Here vir ons in Romeine 5 vers 8, maar God bewys sy liefde tot ons daarin. Maar God bewys sy liefde vir ons daarin dat Christus vir ons gesterf het terwyl ons nog sondaars was. So die eerste vraag wat ons vra, wie is hier die Christus? En die eerste punt wat ons onderhou, moet ons onthou onder Christus, is dat Jesus is beide God en hy is mens. Het is baie belangrijk dat ons hierdie punt aan mense gaan oordraan. Ons gaan hierso gaan ons vir mense so bykie ook die geleentheid gee om self te praat. Mense moet verstaan dat hierdie Jesus wat vir hulle gesterf het, is God en hy is sonder sonde. Jesus wat op aarde gewandel het, was sonder sonde gewees. Maar hy was ook mens gewees, want as mens kon hy die straf van God gedra het vir my en vir jou sondes. Jy weet, die ding wat ek opgelet het, is dat baie mense kan vir jou feite van Jesus noem. Hulle kan vir jou verskillende dinge van Jesus noem, maar daar is by hulle onkunde oor die feit dat Jesus ook God is. Dat hy goddelik is, dat hy God is. Ons moet verstaan dat Jesus is, hy is die skepper en hy onderhou alle dinge. Hy is vir ewig, daar is aan hom geen einde nie, daar is geen begin nie, daar is geen einde nie. Hy is onmeetlik. Onmeetlik is die regte woord. Skies, ek wil nou nie hier so oor my tong val nie. En wanneer jy met die persoon praat oor Christus, dan vraag jy vir hom die vraag, is belangrijk, vraag jy die vraag vir hom. Vraag vir hom, wie verstaan jy is Christus? Jy sien, dit help nie die ou aanvaar dat Christus vir sy sondes gesterf het, maar hy verstaan nie wie Christus is nie. Hy moet verstaan wie Christus is. So, geef hom die geleentheid om vir jou te sê, wie is Christus? Jy gaan kan seker maak dat hy weet, jy sal weet dat sy begrip reg is dat Jesus ook God is. So vraag vir hom op een stadium in die gesprek om te sê, is verduidelik vir my 'n bietjie, wie is Jesus Christus? So die heel eerste ding onder Christus is, hulle moet verstaan dat hy is beide God en hy is beide mens. Jy gaan so'n bietjie daar so agtergrond kennis moet gebruik, mense moet verstaan dat dis slegs God wat volmaakte offer kan bring. Jy weet, as ons nou net praat van sondes, nou gaan ek sommer my Bybel gebruik, net om te tentoon te stel, ons het ons gepraat as sonde, as baie mense wat al net bietjie sonde het, en dan is daar ander mense wat baie sonde het, so as al hulle sondes oor die leeftijd opgeskryf is, dan is daar sommige mense wat 'n bietjie sonde het, maar ander mense het sommer
baie sonde en dan kan ons dit sommer opstek en luister en luister. Maar dit gaan nie oor hoeveel sondes nie. Dit gaan oor die feit dat daar sonde is. En ek het by sonde het ek vir die voorbeeld gebruik om te sê, as ek vir jou 'n omelet bak en ek het 10 eiers wat ek inroer, gaan jy tevrede wees as een van die eiers vrot is? Nee, jy gaan nie. So al is die sonde min. Het gaan nie oor min sonde nie. Het gaan nie oor baie sonde nie. Dit gaan oor die feit dat daar sonde is. En iemand wat volmaak is, moes met die sonde kom deel. Jy sien, jou offer kan nooit volmaak wees nie. Of jy baie sondes het, en of jy min sondes het, miskien is jou sonde so min, dat het dalk net een bladsykie is, het maak jou nie foutloos nie. Dit maak nog steeds dat daar sonde is. En die woord van die Here sê dat sonde kan God nie behaag nie. So slegs iemand wat vlekloos is, kon die prys betaal het vir jou sonde. Daarom moes Jesus, wat beide God is, wat beide mens is, was alleen een gewees wat gekwalificeer het om te betaal vir jou sonde. En dit bring ons by die punt is om te vra, wat het hy gedoen? So onder die punt van Christus, Jesus is God, maar hy is ook mens. Wat het Jesus gedoen? En die feit is, dis belangrik, mense moet verstaan, hy het aan die kruis gesterf om die straf vir ons sondes te betaal. En hy het opgestaan uit die dood en hy gee aan ons die geskenk van die ewige lewe. Interessant genoeg nogal is, wanneer jy met mense praat, kan baie mense vir jou sê, Jesus het aan die kruis betaal vir ons sondes. Baie mense kan vir jou sê wat aan die kruis gebeur het, maar baie mense kan nie vir jou sê of verduidelik, wat is die transaksie wat daar plaasgevind het nie. Want aan die kruis het daar 'n transaksie plaasgevind. En dis wat ons vir mense moet verstaan. Hulle moet verstaan dat dit was 'n transaksie van God wat daar so plaasgevind. Op die kruis is ons sondes op Christus gelê. Wat sê Romeine 3 vers 23? Hy sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. So almal het gesondig, so almal se sondes is aan die kruis vasgenaal saam met Jesus. Christus het ons skuld, het hy op hom geneem. Christus het die skuld vir ons sondes, het hy betaal. Hulle moet verstaan die grootheid van die transaksie. Die woord van die Here sê vir ons in Jesaja 53 vers 6, hoor wat sê die woord van die Here, ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Jy sien, in my lewe was daar 'n menigvuldigheid van sondes gewees. Ek was nie goed genoeg gewees om te betaal vir die ek het nie 'n goed genoeg offer gehad om te betaal vir die veelvuldigheid van my sondes nie. So wat die woord van die Here vir my sê wat op die kruis plaasgevind het, het die Here Jesus my sondes gevat. Of dit bietjie sonde was en of dit baie sonde was, sê die woord van die Here, gee vir my die prentjie dat die Here Jesus het hierdie sonde van my gevat en hy het dit by my oorgeneem. Hierdie sonde wat in my hand was, het hy van my af weggeneem en hy het dit op hom geneem en met hierdie sonde van my is hy vasgenaal aan die kruis van Golgotha. Dit is wat gebeur het op die kruis. Die woord van die Here sê vir ons daarso in 2 Korintiërs 5 vers 21. Hy sê, en hy wat geen sonde gehad het nie, hy wat vlekloos gewees het,
het my menigvuldige oortredinge op hom geneem. Hy het die klad op hom geneem en toe het hy die offer gemaak vir sonde. Hy het betaal, wat was die straf vir sonde gewees? Woord van die Here sê, want die loon van die sonde is die dood. Sonde het 'n prys en sonde se prys is die dood. Maar dank die Here dat daar op die kruis van Golgotha het daar 'n ruiltransaksie plaasgevind. In daardie ruiltransaksie het hy my menigvuldige sondes. As jy vanaand vir my sê, Henny, pastoor, ek het nie baie sondes nie. Ek wil jou sê dit maak nie saak nie. Elke sonde wat jy gedoen het en wat jy sou doen, het die Here Jesus daar aan die kruis van Golgotha het op hom geneem. En hy wat geen sonde gehad het nie, het sonde vir ons geword, sodat ons kan word die geregtigheid van God in Christus Jesus. Wanneer jy hierdie klaar vir mense verduidelik het, dan vra ek vir jou asseblief, moenie die Here Jesus in die kruis laat bly hang nie, hoor. Verduidelik vir mense dat hierdie Here Jesus het op die kruis gesterf en hy is afgehaal en hy is in die graf neergelê en sê vir hulle, verklaar vir hulle dat daar baie betroubare inligting is dat hierdie Here Jesus het opgestaan uit die doodheid. God het hom opgewek uit die doodheid. Hy het verskyn aan sy disippels. Hy het nog gepredik. Hy is opgevaar in die hemel waar hy aan die regterhand van sy God is. So moenie Here Jesus aan die kruis laat bly hang nie. En sê vir mense tog, hy het opgestaan en hy lewe nou in ewigheid en hy is in die hemel, hy is ons advokaat wat vir ons intree elke dag by ons hemelse Vader. Hy bid vir ons en hy tree vir ons in. So elke aanklag wat die vyand teen jou bring, sien dit in hierdie prentjie van die hofsaal. Jy staan as skuldige in die skuldigbank. Die vyand kom in voor God en hy sê, kyk wat het hierdie persoon nou weer gedoen. Hy is sondaar, hy moet gestraf word. U woord sê die loon van die sonde is die dood. Dan is die Here Jesus die advokaat wat na vore tree en sê, Vader, aan die kruis van Golgotha het ek betaal vir sy sondes. So onthou om volgende week in te skakel, volgende week gaan ons verder. Onthou nou, ons het gepraat as genade gratis geskenk, wat ons nie kan ontvang nie. Ons het gepraat van die mense as sondaar, wat homself nie kan red nie. Ons het gepraat van God wat liefdevol en regverdig is. Vanaand het ons gepraat oor Christus, wat beide God mens is en wat betaal het vir ons sondes. Volgende week, die laaste van die 5 punte, vra ons die vraag, hoe sal die mens hier die geskenk in ontvangs neem? So kom luister volgende week, kom skakel in en kom rus jou toe, sodat jy 'n siel vir Christus kan wen. Die Here seën vir jou, bly veilig, bly warm en ek bid vir jou en ons vra vir die Here om hierdie blywende passie in jou hart te gee om 'n siel vir die Here te wen. Onthou nou, jy kan nie 'n siel wen nie, jy kan net die boodskapdraer wees. Ons kan nie mense red nie. Is net God wat mense red en onthou om in te skakel môre aand om 7:00 vir ons jeugdiens en sonoggend sien ek verskriklik daarna uit om voor te gaan met Tessalonisense 1 boek 2. So as jy kans het, lees so 'n bietjie 1 Tessalonisense 2. Amazing dinge wat Paulus daarso sê. Maar ek wil nou nie verder praat nie, anders kan ek te lank praat. Vrede vir jou, laat dit met jou goed gaan. Die Here seën jou en ons sien mekaar weer oor die naweek. Goed gaan, bly warm, nê? Bly veilig.